Shanae. Shine. Hallo en welkom terug by Shanae Shine. Vandag gaan ons twee vaal gesiggies regruk vir Halloween. Natuurlik gaan ons net oorspronklike Shanae produkte gebruik. Maar genoeg van my. Later in die program meer daaroor. Kom ons ontmoet vandag se twee lelike eentjies. Hi Mina. Hi Shanae, dis Mila, nie Mina nie. Ek het mos gesê Mila. Ek sien jy was so gretig, jy het met 'n klaar kostuum gekom. Moenie bekommerd wees nie, sy sal tonne beter lyk wanneer ons klaar is met haar. Hierdie is nie my kostuum. Right. Kom ons ontmoet ons volgende valgesiggie. Gesiggie, hoe gaan dit? Shanae, nee, goed. Het gaan goed met my ook, hoor. O, ekskuus, ek is jy reg vir vandag? Ek is opgewonde, ja. Ja nee, ek ook. Gelukkig hoef ek nie te veel werk op jou te doen. Ekskuus, wat bedoel jy? Right, kom ons skop dan af en gee die twee oulike gesiggies die Shanae Shine. Nou dat ons albei deelnemers ontmoet het, skop ons sommer dadelik af met die moets en die moenies van Halloween. Bly byvoorbeeld weg van enige tiervel of stywe leer uitrustings. Dit laat 'n mens goedkoop lyk. Jy's daar om sweeties te kry, nie om swanger te raak nie. En wat is mens daarvan hou? Meisie, jy hou nie daarvan nie, jy hou van die aandag. So wat stel jy voor gisterand? Ekskuus, dis nie jou beurt om te praat nie, dankie. Dan 'n definitiewe moed vir Halloween. Ek persoonlik is nie 'n fan van maskers nie, maar met vandag se twee gesiggies gaan ons definitief daai roete moet gaan. Serpe werk ook wonders, maar 'n mens wil veels eerder probeer om by een karakter te bly. O ja, gaan ons vandag van Shanae se produkte gebruik? Ag, dit herinner my. Vandag gebruik ons die Shanae Shine hairspray en die Shanae Shine One Ply Kak. Ek bedoel toiletpapier. Gebruik. Nou beskikbaar in 'n Checkers naby jou. Terme en voorwaardes geld. Kom ons begin. Dames en here, welkom terug en ons is gereed vir die groot big reveal. Ons twee gesiggies vir vandag was Kristen en Mina. Mila. En hier is hulle in hul kostuums. En nou is julle sommer gereed vir Arcade Empire se Halloween opskop. So vertel my, hoe was dit vir julle om saam met Shanae te werk? Sy was great! Regtig om eer om saam met haar te werk. Ek voel soos 'n nuwe mens. Ag julle, dit was net 'n plesier. Dit was iets, ja. Fabulous. Join ons volgende week wanneer ons weer twee vaal gesiggies laat shine. Shanae.